Ek lees graag vir julle vanoggend 'n gebed van Dirkie Smit. Here ons God, gee ons tog afstand. Gee ons tog ruimte, gee ons tog perspektief. Alles voel so oorweldigend, te veel vir ons, te swaar, te seer. Alles voel so moeilik, so belangrik, so dringend, soveel eisend. Ons kan nie onderskei nie. Ons voel oorvra. Ons lewe word beheer deur alles wat ons begeer en deur alles wat ons vrees. Ons staar ons so vas teen alles wat was en teen wat nog kom, teen laste van gister en sorge van môre. Gee ons tog afstand. Gee ons tog ruimte. Gee ons tog perspektief, Here. Bevry ons, help ons onderskei. Leer ons wat van belang is en wat nie. En gee ons moed, gee ons verbeelding, gee ons geduld. Gee ons die vermoë en die wil om nuut te begin, om voort te begin. Gee ons die opwinding van 'n nuwe aanvang, van 'n nuwe dag. Skenk tog aan ons die liefde wat alles anders sien. Vra ons tog met die hoop wat alles nuut maak. En laat ons iets van die hart verstaan van u eie patos en laat iets daarvan ook weerspieël word in ons eie passies en ons prioriteite en ons planne. Neem die oormag om ons weg, laat die donker plek maak vir lig. Verlos ons van ons slegte drome en laat ons u sien. Elke dag, elke oomblik, ook vandag. Here, ons God, gee ons tog afstand. Gee ons tog ruimte en gee ons tog perspektief. Amen.